Dit is 'n paar ons. Ook weer dieselfde. Hulle lyk baie dieselfde. Oranje wat gaan afskop. Fluitjie blaas. Op die voet, hoë ene. Bal spat los daar en is dit uiteindelik Oranje wat hom het, maar dit was vorentoe. Vaste skrum BKO se bal. En ek dink in die ou tyd se skram, hy bid dit en hy wil gaan. Check. Nie van kraalspaas en wat. Want en jy gaan. Baie lekker gewees om die spel vol te sien groei elke jaar. Elke jaar beter rugby. Wonderlike werk wat AVS doen. Goeie skram daarso deur BKO. Hulle sit hom op die voet. In niemandsland daar, die bal rol tot die kwartlyn, opgetel deur vier van Oranje. Hy is so goose step. En dan word uitgeduik aan die oorkant. Goeie verdediging deur BKO. Bal is uit. Oorkant van die veld, nie punte nie. Lyn staan oorkant van die veld. Teruggeklap daar deur BKO en dan onwettighede daar by die lyn staan van Oranje se kant af. BKO het 'n vryskop kry. Hulle dra die bal nou daar, bal wat losspat eintlik, maar regterkant toe en die manne saam in BKO geleentheid. Binne aangee, nog 'n goeie aangee, gaan grond toe, Oranje moet verdedig. En dan 'n strafskop daar teen BKO. Duidelik wys die skeidsregter daar wat doen hy, hy duik in. Oranje wat vinnig vat aan die oorkant van die veld, binne aangee. Lang aangee oor almal se kop, uit aan die oorkant. Lyn staan bykans. Goeie aangee daar, BKO kom weer 'n gaping. Manne is daar. Och, jekke, daar gly hy. Ons so gladde plekkie daar op die veld lyk dit my. En dan 'n harde fluitjie daar teen BKO. Oranje wat die bal draai teen die kantlyn af. Het hy die spoed? Ek dink hy het van hulle eie gebied af hardloop Oranje. En hulle gaan druk onder die pale, 5-0. BKO se dissipline wat hulle daar kos. Maak seker 7-0. Manne wat daar van die voet af is in die los van bal, dink ek. Induik. Daai strafskop en Oranje wat gaan druk. Oranje wat afskop. 7-0. En wat losspat daar van Oranje se hand af, maar voordeel BKO en dan nog 'n aanslaan. Vaste skrum, BKO se bal. Hierdie Oranje mannetjies is wild. BKO wat die bal mooi terugwen. Agter om die man aan die oorkant van die veld, 3 man, hy sit hom op die voet. Was dit die regte opsie? Miskien nie. Och, en dan is hulle onder baie druk. BKO wat Oranje onder baie druk daar sit. En dan 'n harde fluitjie weer. Manne wat nie wegrol nie. Strafskop vir Oranje vinnig geneem. Hy sien 'n geleentheid, stamp een man af. Twee verdedigers voor hom, daai aangee nie daar nie, aanslaan. Voordeel. Vir BKO. Weer eens kyk die manne in. Maar die keer nie onwettig nie. Aanslaan. Vaste skrum, BKO se bal. 7-0. Ek het my net van met hoe dit. 'n Minuut of voor. Vryskop daar en die vaste skrum nie wettig deur Orania nie. BKO wat hier geleentheid het. Binne aangee en uitslag hard gewees. BKO het hom oorkant van die veld. Pragtige aangee daar. Goeie duikslag. BKO wat afstuur om my bal terug te kry en dan weer onwettig by die afbreekpunt. Strafskop vir Orania. Mooi hande diskant van die veld. Het hy die spoed om hom te kom? Ah, nee, goeie duikslag. Bal is los en beskikbaar hier, afgeneem onwettig. Oorkant. Baie moeilik as die bal daar voor jou lê. Speel, manne. Ja, is hulle is moeg. BKO se verdediging wat dit dophou. Bal word teruggeplaas, hulle wag vir 'n skakel, hy kom. Swing, manne. In die middelveld, teen 3 stippellyn binnekant, och, mooi aftrap daar. En hy gaan draf deur en hy gaan druk onder die pale, Orania. En dit is 12-0. 14-0. Einde van die eerste helfte. Hierdie BKO is goed. Al paar keer gestraf. Fluitjie gaan blaas, daar blaas hy. En BKO skop af oorkant van die veld. Goed gedoen deur Orania daar, gaan grond toe, plaas die bal terug. En dan 'n aanslaan, vaste skrum. BKO se bal. Hierdie bepalende game. Julle nie net vir 'n pannekoek nie. Nou oom. Jo, my vriend, jo. Niemand by hom. Ag, dankie. Val hulle heel. Ons sal sien hoe dit gaan. Ja, maar nou nie lastig speel. Nee, goeie nuus, die kontant kroeg is oop, is die groot tent hier agter die netbalbane. Ek hoor almal is baie dankbaar daaroor, die kroeg is oop. Die vliegtuig is oor, hy is agter die wolke. Maar jy kan maar gerus daar draai maak. Ons het 'n vryskop hier op die middelkolletjie BKO en op die telbord 19 punte vir Orania. BKO wat nog nie punte kon aanteken nie. Oeg, om die nek. Strafskop daar teen Orania. Karel, dis nie 15 man nie. Sprei uit, sprei uit. Kom dus dan van die veld BKO wat manne terg. Hy is flink op sy voete hierdie 7 van BKO. Daai aangee oor die man se kop. Hulle maak reg. Dan maak hy reguit. Goeie duikslag daar en dan slinger hy die bal agtertoe. BKO het hulle self onder druk plaas hier, maar hulle het nog steeds die bal op die halflyn nou net binnekant die gebied eintlik van Orania. Al geplaas en nog so 'n meter vorentoe. En dan op die vingerpunte aanslaan, voordeel hier. Staan 1 of 2 manne af. Orania wat geleentheid het, hulle is op die middellyn. Oorkant van die veld. 1 man om te klop. 2 manne, hy kom deur die gaping. Bal word aangegee oorkant van die veld, nog steeds Orania wat die bal dra. Nou kom hulle, oeg, die manne staan almal in moeg. Dis kant van die veld. Jog, lang aangee. Nee. Die manne is moeg hoor. Orania wat voorgeskrim, BKO wat gaan ingooi. Binnekant hulle eie gebied, binnekant die 10 tree. Bal is beskikbaar, BKO het hom. Slim mooi loopie. Oh, pragtige hande daar. Kom deur die gaping, nou jag hy hom. Haal hom so tree vir tree aan en dan nou kry hom mis en is BKO wat gaan druk onder die pale. Hulle het gedryf hierdie hele wedstryd. Uiteindelik gaan druk hulle 19-5. Hy maak seker 19-7. BKO is 'n span wat goed lyk hierdie jaar. Ja. Goed geval daar deur Orania, nou het hulle momentum. Pragtige hande, ag, ons pak net weer net wat ek het sê. BKO wat weer afneem, kry verdediger op hom, staan hom so half op, harde verdediging, dan skop hulle deur, hulle jaag hom nou, Orania is daar. Maar ons gaan terugkom vir vaste skrum, aanslaan van Orania af, BKO se bal. 19-7. Papiere reg is, hy is op die regte nommer. Nou is ons weer klaar. Vaste skrum wat ons het, BKO wat hom agtertoe diep gelê daar. Hy sit hom op die voet. Oorkant van die veld. Bal is uit tussen die 10 tree en die kwartlyn. En dit is Orania se ingooi. Goeie lyn staan gewen deur Orania, hulle kom in die middenveld langs. Goeie omhardloop daar, man. Bewerkstellig hier dit kant van die veld, het hy die stoet? Ek dink hy het die stoet. Dis van Orania wat deurdraf. En eintlik weer hardloop, dis nie 'n draf nie, en hy gaan druk. Orania wat weer gaan druk, 24-7. Voluit draf. 'n Skoppie wat nie daar is nie. Ons gaan die afskop neem. Bykans einde van die wedstryd, Orania wat voorloop, 24-7 teen BKO. Dawie Engelbrecht, man van die wedstryd. Nommer 6 van Orania, bal wat lospad daar, maar BKO het hom op die kwartlyn. Hulle sal iets wil uit die hoed uittrek hier en die bal wat agter die man aangegee word, lospad nog steeds het hulle hom. En dan is het Orania wat hom afneem. Hulle kom dus kant van die veld, pragtig kom uit die gat, goeie hande daar, Orania. Orania het die bal middenveld langs weer. Doodsnikke van die wedstryd, Orania manne oor, ag, in 'n groot gaping. BKO moeg gehardloop daar. En dan gaan druk onder die pale. 29-7. Goeie wedstryd deur Orania. En dan maak seker 31-7. Einde van die wedstryd. Orania wat oorkom BKO was effens die